Welkom by ons kanaal. Hierdie video is spesiaal gemaak vir kinders met ADHD en die wat sukkel om te konsentreer. Ons hou die beelde kalm en eenvoudig sodat niks jou fokus sal versteur nie. Hier leer ons op 'n prettige en maklike manier wat jou sal help om beter te fokus en lekker saam te leer. Hey almal, ek het iets spesiaal net vir jou. 'n Oefening en 'n opsomming van vandag se les. Hier is die lekker deel. Jy hoef nie jou eie opsommings te maak nie. Ek het dit reeds vir jou gedoen. Dit gaan jou baie tyd spaar sodat jy kan fokus op leer en sukses. Maar hier is wat jy moet doen. Like hierdie video, subscribe en los jou e-posadres in die kommentaar, dan stuur ek alles direk vir jou. Onthou, net diegene wat like, subscribe en hul e-pos in die kommentaar los, kry die oefening en opsomming. Moenie jou tyd mors nie. Klik nou en laat ek jou help. Hoe om jou video's te kyk en notas te maak. Begin met 'n lekker rustige plek. Kry 'n stil plek waar jy kan fokus, sonder dinge wat jou aandag gaan aflei. Hou jou notaboek en pen naby. Maak seker jy het 'n notaboek of papiere en 'n pen reg. So is jy gereed om dadelik te skryf. Luister en kyk vir sleutelidees. Luister mooi en kyk na die prente in die video. Skryf net die belangrike woorde of gedagtes neer. Hou dit kort en eenvoudig. Gebruik prentjies en kleure. Skets vinnig as iets moeilik is om te onthou en gebruik kleure om verskillende idees uit te lig. Dit maak dit lekkerder en makliker om te onthou. Pause as jy moet. Druk pause as jy iets weer wil hoor of as jy 'n bietjie dinktyd nodig het. Jy kan selfs terugspeel om 'n deel weer te kyk. Skryf vrae neer. As jy iets nie verstaan nie, skryf dit neer sodat jy later kan vra of meer daaroor kan leer. Lees jou notas vinnig deur. Aan die einde, kyk weer vinnig deur jou notas. Dit help jou om die belangrike idees beter te onthou. En onthou, daar is 'n oefening onder aan die beskrywing wat jy kan voltooi. As jy subscribe, kan jy dit doen en jou kennis verder toets. Maak jou veiligheidsgordel vas. Graad 10. Vandag begin ons 'n opwindende reis deur die wêreld van toerisme. Wat is toerisme, vra jy? Dis meer as net 'n reis. Dis 'n dinamiese en 'n belangrike bedryf wat mense, plekke en kultuur verbind. In hierdie les leer ons wat jy in toerisme kan verwag en wat nodig is om suksesvol te wees in hierdie vak. Kom ons begin. Toerisme is wanneer mense na ander plekke reis vir plesier, werk of ontspanning. Dit sluit akkommodasie, vervoer en besienswaardighede in. Die toerismebedryf is belangrik vir Suid-Afrika se ekonomie, want dit skep werk en bevorder ons kultuur en erfenis. In toerisme gaan jy leer oor dinge soos toerisme sektore, soos hotelle en vervoer, kaartwerk en reisbeplanning, die verskillende tipe toeriste, Suid-Afrika se graderingsstelsel vir akkommodasie. Ons kyk ook na volhoubare toerisme en hoe om ons land se toerismebronne te beskerm. Toerisme vereis harde werk. Jy sal verskeie take voltooi, insluitend 'n praktiese assesseringstaak, jou PAT, toetse en eksamens. Die PAT is uniek. Dit fokus op praktiese vaardighede wat jy nodig het in die toerismebedryf. Maak seker jy volg die reëls en bly georganiseerd. Waarom toerisme belangrik is. Toerisme help ons om ons land se unieke erfenis en diversiteit te vier. Dit leer ons om trots te wees op ons kultuur en ander mense te respekteer. Dit bou vaardighede wat jou kan help om werk te kry en 'n beter toekoms te bou. Die wêreld van toerisme wag op jou. En daar het jy dit. Jou eerste stap in die opwindende wêreld van toerisme. Hou jou oë oop en jou hande gereed om die volgende groot avontuur te begin. Skryf jou vrae neer en wees gereed om te leer. Tot volgende keer, veilig reis. As jy belangstel in die oefening en opsomming, los jou e-pos in die kommentaar en ek sal dit graag na jou toe stuur. Maak seker jy is ingeskryf om toegang te kry.